Okay, die eerste enetjie was gewees die driehoek, waar hulle net een hoek vir jou gegee het, maar die ander twee was in terme van x. So jy sê 76 plus 3x plus x gelijk aan 180 en jou rede is die binnenhoeke van die driehoek. Dan kan jy die x'e by mekaar tel, hulle geef jou 4x, die 76 gaan onderdeel en hy minus aan die kant, dan kry jy 104. Dan deel jy albei kante met 4 en dan is x 26. Wie het hom reg gekry? Mooi. Mooi julle. Right, die volgende enetjie. Ek het net twee hoeke, ek het 4x en ek het x, maar omdat hierdie 'n gelykbenige driehoek is, weet ek daai een is ook x. So ek sê 4x plus x plus x is 180 grade en dan moet jy twee redes hê. Jou eerste rede is, dis 'n gelykbenige driehoek, dis waar jy jou ander x kry. En jou tweede rede is, dis die binnenhoeke van 'n driehoek, dis hoekom hulle saam 180 grade is. So 4x plus x plus x is 6x, en dan deel jy albei kante met 6, en dan is x 30 grade. Ja, Teklin? Die rede is, ja, jy kan hulle omruil, solank al twee net daar is. Wie het hom reg gekry, x 30 grade? Ba, mooi. Kyk, D was weer baie soos A. So jy het drie hoeke, net een is bekend, maar die ander is al twee in terme van x. So ons sê 2x plus 57 plus x is 180 grade. My rede is die binnenhoeke van die driehoek. Ek plus die x, of ek hou die x aan een kant en ek vat die 57 oor na die ander kant toe, dan word hy minus 57. Dit geef my 3x gelijk aan 123, deel albei kante met 3 en dan is x gelijk aan 41. Wie het hom reg gekry? Mooi, met die rede binnenhoeke, nee? Kan, lyk goed. Die ander klas het gesê, hulle het vreeslik met f gesukkel, het julle ook voel julle sukkel bietjie met hom? Ok, wat by f gegee was as 'n buitehoek, 108 is 'n buitehoek. En die buitehoek is gelijk aan die som van die teenoorstaande binnenhoeke. Daai een is aangrensend, nê? So nie hy nie, die teenoorstaande buitehoeke. So daarom kon ons net sê 3x plus x minus 4 is gelijk aan 108. Onthou, dis nie, by die buitehoek is hulle nie gelijk aan 180 nie. Die twee binnenkant is gelijk aan die buitehoek, maak nie saak wat hy is nie. My rede is buitehoek van die driehoek, plus die x'e by mekaar is 4x, ek vat daai minus 4 oor, hy word plus 4, deel albei kante met 4 en dan is x 28. Piet hom reg gekry. Mooi, baie mooi. Ok, hierdie enetjie. X plus 60, 3x plus 30, 6x minus 10. Al drie daai hoeke saam is gelijk aan 180. So moenie skrik om maar al baie goed staan nie. Skryf net elkeen. Daai een plus daai een plus daai een is gelijk aan 180. Dan lyk hy so. 3x plus 30 grade plus x plus 60 grade plus 6x minus 10 is gelijk aan 180 grade. My rede is die binnenhoeke van die driehoek. Dan kyk ek wat is die selle. So daar so jy sien ek het hulle onderstreep. 3x, x en 6x. Dit geef jou 10x. 3 plus 1 is 4 plus 6 is 10x. Aan die kant 180, die minus 10 gaan oor, hy word plus 10, is 190. Die plus 60 gaan oor, hy word minus 60, is 130. Die 30 gaan oor, hy word minus, is minus 30, dan kry jy 10x is gelijk aan 100. Deel albei kante met 10, en dan is x gelijk aan 10. Wie het hom reg? Mooi, mooi julle. Ok, die laaste enetjie, ons het so 'n voorbeeld gedoen. Hierdie hoek en hierdie hoek is gelijk aan mekaar. Klaar, want dit is 'n gelykbenige driehoek. En dis wat jy gaan skryf. So jy skryf 2x plus 16 is gelijk aan 3x plus 9 gelykbenige driehoek. Dan kry jy net jou x aan die selle kant en jou y aan die selle kant. En dan kry jy, ek het die 2x oorgevat, word hy minus 2x. En ek het die 9 oorgevat, word hy minus 9. 16 minus 9 is 7, 3x minus 2x is x, en daar het jy die antwoord. Jy hoef jy die ander hoeke te bereken nie, dis dit, weet hom reg. Mooi, yes.
I. Ok, daar is ons hy. So maak die sok wat in die hoeke staan nie. Jy skryf net wat daar staan, plus wat daar staan, plus wat daar staan, gelyk aan 180. Ek het die x aan die kant gehou. 3x plus 1x is 4x, plus 6x is 10x. Die het onder die reënboog gegaan en hulle tekens het verander, dit geef my 100. Deel al by kante met 10, dan is x gelyk aan 10. Reg? Ok. Enige vraag oor hierdie? Reg? Ok. Jy kan my opskrif skryf hersiening, en dan getalpatrone. Nou, getalpatrone het ons in lockdown gedoen in die online klasse. Ek gaan net, het gauw vinnig vir julle recap. Ek het vir julle gesê, daar is 'n vraag oor getalpatrone in die kwartaaltoets. Dis vraag 1 en dan gaan ons ook gauw vinnig net kyk na omtrekoppervlakte en na leiding, soos gaan vinnig werk. Reg, so wat getalpatrone is, is daar is 'n klomp getalletjies en daar gebeur dieselfde ding met hulle oor en oor en dan kan jy bepaal wat die volgende getal gaan wees. Nou, as ek gou vinnig vir jou 'n voorbeeld kan wys, jy kan daar vir jou byskryf die getalpatrone se aktiwiteite is op bladsy 59 tot bladsy 67. As jy hulle net weer 'n bietjie wil gaan oefen, jy is veronderstel om die memos te hê, alles is gedoen in lockdown. Ok, kyk gou saam hier. So, hier is ons minus 3, dan word hy 0, dan word hy 3, dan word hy 6. Wat denk julle gebeur met die patroon? Ons plus net elke keer 3. So, wat gaan die volgende term wees? 9. Ok, volgende ene, hy is 1 na 2, en toe 2 na 4, en toe 4 na 7, en toe 7 na 11. Wat denk julle gebeur daar? Baie mooi, daar het hy 1 meer geword, daar het hy 2 meer geword, daar het hy 3 meer geword, daar het hy 4 meer geword, so wat gaan die volgende getal wees? 16, want dan gaan hy met 5 meer word. Ok, is julle reg met dit? C, 28, 25, 22, wat sê julle, wat gebeur daar so? Minus 3, dat is hy. Wat gaan dan die volgende getal wees? Ok, 19, ja. 22 minus 3 sal vir my 19 gee. Kom, ek help julle gou so 'n bietjie met hierdie ene. Die ander klas het gesê, hulle sien, daar word hy met 3 meer, dan met 5, dan met 7, so die volgende een sal met 9 groter word, en so voort. Dis waar, maar ietsie anderste wat ek wil hier daar moet raak sien, is, dis eindelijk 1 tot die mag 2 is 1, 2 tot die mag 2 is 4, 3 tot die mag 2 is 9, 4 tot die mag 2 is 16. So die volgende een gaan wees, 5 tot die mag 2 is 25. 6 tot die mag 2 is 36. Right, jylle moet jylle volkome vierkante en volkome derde magte goed ken, daar wat veronderstel is om agter in jou boek te staan. Ok, 3, 6, 12, 24. Wat denk jylle gebeur daar? Ja. As hy, jy maal om met 2, 3 maal 2 is 6, 6 maal 2 is 12, 12 maal 2 is 24, wat is 24 maal 2? 48, wat mooi. Minus 4, minus 12, minus 10, wat gaan die volgendes wees, wat gebeur hier so? Wat? So is minus 2, is dit wat jy bedoel? Ja, ons minus 2, so wat gaan die volgende getal wees? Minus 8, minus 6, so gaan hy aangaan, wat mooi. Ok, 1, 3, 6, 10. Wat gebeur hier? Mooi, ek sien jy is lekker wakker met daar jyne om hulle rok te sien, he. Daar plus ons 2, daar plus ons 3, daar plus ons 4, so wat gaan die volgende getal wees? So is 15, dat is hy. Ok, ons kyk wie kan hierdie jyne sien. 30, 28, 24, 18. As hy word minder met hom, nee, daar word hy met 2 minder, daar word hy met 4 minder, daar word hy met 6 minder, so wat gaan hy volgende mee minder word? 8, wat is die volgende getal? 10. En na minder word met 8, waarmee gaan hy dan minder word? 10, so wat is 10 minus 10? 0, so gaan dit aan. Julle verstaan? Great. Nou,
Ek gaan vir jou vraag vra waar ek net sê, gee die volgende term. So jy moet agterkom wat gebeur met die getalle en dan hou jy net aan om dit te doen. Maar daar is sekere getalpatrone wat ons kry, wat ons in graad 8 van 'n formule voor kan kry. So ons kan sê, hierdie is die formule, hy behoort aan hierdie en dit gaan maak dat jy die 100ste term kan bereken. Want hierdie wat ons nou gedoen, jy gaan letterlik 100 keer moet tel om by hom uit te kom. Nee. Maar daar is patrone waarmee ons, party van hulle was daai tipe patrone, maar daar is patrone wat ons die formule voor kan kry. Nou as dit so 'n patroon is, word dieselfde getal elke keer bygetel of afgetrek. So as ons kyk na hierdie getalpatroon, 7, 9, 11, 13. Wat gebeur in hierdie patroon laat hy aangaan? Wat gebeur om die volgende term plus 2? So 7 plus 2 is 9. 9 plus 2 is 11. 11 plus 2 is 13. Stem jy dit saam met dit? Daai noem ons, hy het 'n konstante verskil. Dit beteken hy word met dieselfde hoeveelheid meer of hy kan met dieselfde hoeveelheid minder raak. Nou gewoonlik in 'n toets sal ek dalk vir jou vra, wat gaan die volgende term wees? Wat gaan die volgende een wees na 13? 15, 17, so gaan dit aan. En dan gaan ek vir jou vra om 'n formule te gee of 'n reël. Nou hulle kan daai vraag verskriklik moeilik stel. Hulle sê partykeer gee die formule van hierdie getalpatroon met betrekking van n tot t en blablabla. Moenie worry oor daai moeilike woorde nie. As jy die woord sien, gee die reël of gee die formule. Dan weet jy dis hierdie wat ons nou gaan doen. Dis waar jy die formule gee wat aan hierdie getalpatroontjie behoort. Nou hoe hierdie formule lyk? Is hy lyk so tn gelyk aan bn plus c. Skryf hom gou vir my neer. Tn gelyk aan bn plus c. In daai formule moet ons net die waarde kry van b en van c. N gaan n bly en tn wat vooraan staan gaan tn bly. N is die hoeveelste term dit is, so as jy die 100ste een wil uitwerk, dan gaan jy 100 daarin sit, en tn is die antwoord van die 100ste term. So byvoorbeeld as jy die tweede term wil uitwerk, gaan jy 2 daarin sit en jy gaan 9 as 'n antwoord kry. Maak dit sin? OK. Nou, hoe om b te kry? B, skryf dit vir my, is die konstante verskil. Hy is die konstante verskil. Sien julle waar is die konstante verskil? Wat is hierdie een se konstante verskil? 2. So ek die pelkie vir nou. Dit is die konstante verskil. So dis letterlik, jy gaan hom net so vat en in B se plek sit. Gaan nou wys. En C is wat B kort of wat by B weggevat moet word sodat B dieselfde as term 1 is. Wat B kort om term 1 te wees. Oké, okay, so kom ons doen dit gou-gou. So ons gaan skryf tn. Julle het nou vir my gesê b is 2, nê? Nee. So ons sit net in b se plek 2 in en dan n. N bly n. En dan vra ek jou, wat kort hierdie getal om hierdie eerste getal te wees? Hoeveel? 5 plus of minus? Plus 5. En dis wat c is. So dis 2n plus 5 en daar het jy die formule. Dit is letterlik so maklik. Verstaan julle almal dit? Ons gaan nog voorbeelde doen, so moet nou nie stres nie. Nou as jy die formule het, dan kan ek vir jou vra om enige term te gaan bereken. So by hierdie ene het ek nou gesê bereken term 10. So dis hoekom daar 'n klein ennetjie was langs die t. Dis hoekom dit nie net t is nie, hy's tn want dit staan vir term 10.
Dit beteken sit 'n 10 in die plek van n. Kyk, dan lyk hy so 2. Hakkie 10, onthou julle in vervang, vervang ons in hakkies in. Plus 5. Wat is 2 maal 10? Plus 5. 25, en dit beteken as jy met hierdie patroon aangaan en jy kom by die 10de een, dan gaan die 10de een 25 wees. Jy kan tot die 100ste term gaan bereken. Dan gaan jy sê 2 maal 100 is 200 plus 5, so as jy gaan aanhou en jy kom by die 100ste een, gaan dit 205 wees. Verstaan almal dit? OK. Nee, jy gaan hierdie ding vir my wys. En dan die antwoord, ja. Jy hoef nie te wys is 20 plus 5 of whatever nie. Dis wat ek vir jou gaan vra met getalpatrone. Dis wat 'n mens kan vra. OK, so kom ons kyk gaan na die volgende voorbeeld. Kyk of jy hom reg kry. Minus 4, minus 1, 2, 5. Kyk so oomblik na hom en dan wil ek weet, wat sê julle is die, wat gebeur van die een term na die volgende term? Yes. Plus 3. Sien julle ander dit ook? Sê julle ook is plus 3. Plus 3, plus 3, plus 3. So wat, as ons na die formule sou skryf, wat gaan 3 wees? B. Ons gaan hom net so in B se plek sit. Nou, soos ek vir jou sê, normaalweg gaan ek nou vra, wat gaan die volgende term wees? Ek gaan dit nou nie doen nie, want julle kan dit sekerlik doen. Die volgende term is 8. Nee? So gaan daai skiep, ons gaan nou nie tyd mors met dit nie, ons gaan gou die formule skryf. Tn is gelyk aan Bn plus C, julle sê B is 3. Dan lyk hy so Tn gelyk aan 3n. Wat kort 3 om minus 4 te wees? En hier moet jy nou baie mooi dink. Onthou, dink gaan een getalle lyn. Maak jy oor toe en sien jy die getalle lyn. Waar lê 3 en waar lê minus 4? Wat moet jy doen om van 3 tot by minus 4 te kom? Yes. Minus 7. Minus 7, baie mooi. Het die rest van julle ook so gedink? Nee, want daar is 3 aan daai kant, 4 aan die kant, so van 3 tot by minus 4 is minus 7 om by hom uit te kom. Right, dan kan ons term 10 gaan bereken hierso ook. So ons gaan sê 3 en dan in hakies 10 minus 7. Wat is 3 maal 10? Minus 7? 23. So kan jy ook die 50ste of die 5de of die hoeveelste een gaan bereken, wat ook al jy wil. As hierdie getalpatroon in die negatiewe ingaan, dan gaan hy en hy word afgetrek. Sê nou maar, dis jou eerste term is 10 en toe 8 en toe 6 en toe 4, dan sien jy wat is hierdie algemene term? Minus 2, minus 2, minus 2, die constante verskil beginne, bedoel ek. So is Tn gelijk aan minus 2n, wat kort minus 2 om 10 te wees? Minus 2 is die kant, 10 is die kant? Plus 12. Ok, verstaan jy? Right, nou kom ons kyk as jy nou die 100ste term gaan bereken. Wat is minus 2 maal 100? Minus 200 plus 12, dit geef my negatief 188. So dan is hy in die negatief in. Want met elke volgende term verloor hy nog 2 en hy verloor nog 2 en hy verloor nog 2 en hy verloor nog 2. Ok, allemaal gelukkig met dit. Minus 20, minus 16, minus 12. Kyk, slank vir my of jy weet wat die constante verskil is. Jy moet nou mooi dink, nee? Yes. Plus 4, is daar iemand wat sê minus 4? Niemand. Dis plus 4, nee? Jy sê jy is skerp.
Hy is plus 4, want minus 16 is groter as minus 20, maar partykeer verneuke mense oog jou, dan denk jy 16 is kleiner as 20, nee, want daar hier is negatieve kant, so dis plus 4, plus 4. So, stem julle som my bese woorde, gaan minus 4 wees. Ach, plus 4, jammer, hy gaan 4 wees, so is Tn gelijk aan 4n. Nou moet julle weer mooi denk. Wat het 4 nodig om negatief 20 te wees? Dink waar is 4, dink waar is negatief 20. Minus 24, prachtig. Dan as ons term 10 wil bereken, ek het nou elke keer term 10 bereken, want dit kan enige iets hier wees, term enige iets. Soos 4 mal 10 is 40, 40 minus 24 geef my antwoord van 16. Hier soos een laaste, en julle kan hom geblits vinnig probeer by julle self, 3, 10 en 17. Ach, en julle, moet ek julle nie help met hom nie, gaan hom self draai. Vinnig. Kan dit vir die algemene term, vir die algemene formule? Is julle klaar? Wat is die constante verskil? Plus 7. So wat is B se woorde? 7. En wat is C se woorde? Minus 4, daar is 'n formule. Jy hom reg gekry. Term 10, 7 mal 10 is 70, minus 4, 66. Right, nou gaan ons gaan blits vandag kyk na 'n geometriese getalpatroon. Dit klink verskriklik, nê? Geometriese getalpatroon. Nou die enigste verskil tussen 'n geometriese getalpatroon en die getalpatrone wat ons nou gedoen het, ons noem die wat ons nou gedoen het 'n numeriese getalpatroon. Numeries klink soos die woord nommer, nê? Numeries. Dis ek het die getalle vir jou gegee. Nou gee ek vir jou prentjies. So, daar is een extra stapie, en dit is om te tel hoeveel stokkies of goedkies het jy nodig om die prentjie te maak. So sê nou maar, hierdie is nou uit 4 houtjies gepak, hoeveel 4 houtjies sou ons gebruik het om die eerste prentjie te maak? 3. Hoeveel 4 houtjies sou ons gebruik het om die tweede prentjie te maak? Tel mooi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hoeveel stokkies om die laaste eenetjie te maak? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nee. En as jy daai drie getalle neergeskryf het, dan sit nou weer 'n numeriese getalpatroon, dan is alles dieselfde. Niks is dan anders. So jy moet net eers die stokkies tel. Wat is die konstante verskil? 4. Stem julle som, dit gaan dan wees 4n. En wat moet met 4 gebeur om 3 te wees? Minus 1. En daar het jy die formule.
By die een het ek term 100 gaan bereken, soos 4 maal 100 is 400 minus 1, 399. Sê daar raag, allemaal verstaan, mooi. Ok, dis dit van getalpatrone, sal gaan so ietsie vir jou gee in die toets. Dan wil ek hê ons moet gou weer net vinnig recap op omtrek en oppervlakte. Soos ek vir julle gesê het, ek het vir julle baie mooie aantekeninge oor hierdie goeders gestuur in lockdown. Asseblief, gaan kyk daar nog en leer dit. En die herleidings. Reg, omtrek is die afstand om 'n figuur. Dit moet jy eerste weet. Dit is nie 'n spasie nie, dis nie 'n area nie. Dit kan 'n reguit lyn wees, dit kan 'n toukie wees. As ek die skool se omtrek wil meet, dan het dit te doen met hoe lank stuk heining ek moet kry om die skool te sit. Die oppervlakte is die spasie waar ons nou is, maar die omtrek is jou heining. OK, die lyn om dit. Afstand om die figuur. OK, as jy 'n vierkant of 'n reghoek of 'n driehoek het en jy wil sy omtrek bereken, dan plus jy al die sye. Nou, baie belangrik, dit staan nou nie daar nie, maar ek kan maar 'n nota daarvan maak. Jy moet onthou, partykeer gee ons vir jou, byvoorbeeld, 'n driehoek, en dan die een sy is in sentimeter en die ander sy is in meter. Jy kan nie meter en sentimeter by mekaar tel nie. Ek kan mos nie sê, 2 meter plus 1 sentimeter is 3 meter nie. Nee, 2 meter, daar is 'n meter. So ek sê, 2 van hulle plus 1 sentimeter, dit kan mos nie 3 meter wees nie. Reg. So jy moet alles in dieselfde eenheid hê. Alles moet of meter wees of alles moet sentimeter wees. OK, so onthou dit maar net. Dan die omtrek van 'n sirkel is 2 pi radius. Kan jy onthou wat is pi se waarde? 3.14. Wie dit nou gesê? Daar is hy, iemand wat hulle lockdown werk gedoen het, nê? O, het julle dit in tag ook gedoen? Rarig. OK. Pi is 3.14. Weet julle wat is die radius van die sirkel? Baie mooi. Van die middelpunt na die kant van die sirkel. OK. Pi is 3.14. Skryf hom maar net neer. Nou toe het ek gaan vir jou voorbeeldjie daar gedoen. As jy byvoorbeeld 'n reghoek het, dan sê jy 10 meter plus 2 meter plus 10 meter plus 2 meter, dis 24 meter. Verstaan julle omtrek van 'n vierkant of van 'n reghoek? Is dieselfde vir 'n vierkant, dieselfde vir 'n driehoek. Omtrek van 'n sirkel. Kyk gou baie mooi. Ek het in hierdie voorbeeld vir jou die deursnee gegee. Die deursnee is as hy van die een kant tot by die ander kant gaan. Ons gebruik nie die deursnee nie, ons gebruik die radius. Toe ek daar vir jou geskryf, sien jy ek het 'n highlighter gebruik om vir jou te wys waar is die radius. Hy's van die middelpunt na die kant. Maar die radius is die helfte van die deursnee. So as ek vir die deursnee gee en jy sien hy 16, hoeveel gaan die radius dan wees? 8. Oh, en die sirkel se omtrek en sy oppervlakte is eintlik so maklik. Jy moet net die formules ken. So as jy weet dis 2 pi r, dan gaan jy net sê 2 maal 3.14 maal r wat die radius is, wat nou 8 cm is, jy tik dit op jou sakrekenaar en jy kry 'n antwoord van 50.24 cm. Dit beteken as jy 'n toutjie om 'n sirkel sit wat in die deursnee 16 cm is, dan gaan die afstand om daai sirkeltjie 50.24 cm wees. Verstaan julle almal dit? Beteken. Right. Volgende ding. Dis dit wat ons het by omtrek. Dan het ons oppervlakte. Oppervlakte is nie 'n lyn nie.
Right? Dit is een spasie of een area. Ek wil net hê jy moet daar vir my in hakkie sommer skryf meter kwadraat. Dis die een wat die kwadraat het, sentimeter kwadraat, millimeter kwadraat. Mens noem het eindelijk vierkante millimeter, vierkante centimeter en vierkante meter. Right, so as ons denk aan die rugbyveld, as jy atletiek doen, werk jy met die omtrek, want jy hardloop om die rugbyveld. As jy rugby speel, dan het jy te doen met die oppervlakte, jy hardloop op die spasie. Verstaan jy die verskil tussen omtrek en oppervlakte? Soos die selle figuur, selle rugbyveld, by die een doen jy atletiek omhoog, by die ander speel jy rugby op sy spasie wat daar is. Right. Kom ons kyk gaan na die formule. Is 'n vierkant is sy mal sy, of jy kan sê sy kwadraat. As jy mos iets met homself mal, dan is dit mos kwadraat. So sy mal sy of sy kwadraat. En hier is julle favorite ene. Reghoek, lengte mal breedte. Julle wil mos alles met lengte mal breedte uitwerk. Nee. As julle omtrek hoor, dan doen julle sommer lengte mal breedte. Oppervlakte, lengte mal breedte. Alles is lengte mal breedte. Jok ek. Julle lengte mal breedte alles. Ek dink julle het net lengte mal breedte in die laerskool gedoen. Of die enigste dag wat julle geluister het. Ok, die driehoek. Ons gaan nou oor hom praat. Half basis loodregte hoogte. Half basis loodregte hoogte. Ons gaan nou oor daai goed praat. En dan die sirkelsin is, hy is amper die sel as die omtreksin, so moet nie deur mekaar raak met hulle nie gaan leer dit. Hy is pi r kwadraat. Onthou, oppervlakte het te doen met die een wat die kwadraat het. Want is eenheid kwadraat. So hy is die een, die formule met die kwadraat. Pi r kwadraat. Is julle reg? Kan ek vir julle voorbeelde doen? Allemaal klaar. Oké, okay, voorbeeld 1 die vierkant. So dis 'n vierkant, ek weet dis 'n vierkant, want daai streepies wys vir my al die sye is ewe lang. So die formule vir die oppervlakte van 'n vierkant, kan jy onthou, is hom nou net neergeskryf? Sy mal sy. Of sy kwadraat. So dit gaan wees 6 mm mal 6 mm. En dit geef my 36 mm kwadraat. Kyk gou hier, so vinnig vir my. Kyk gou hier. Dis hoekom ons eenheid 'n kwadraat kry. Onthou julle, ons het nou al algebra gedoen. Ons het gesien, wat is x mal x? X kwadraat. Né? Nee? So wat is millimeter mal millimeter? Millimeter kwadraat. Dis hoekom hy eenheid het tot die mag 2. Tot die mag 3 en dit sou 'n volume gewees het. Dit sou 'n figuur gewees het wat nog 'n diepte ook gehad het. Hy het 'n derde dimensie. OK. So ons het volume ook gedoen in lockdown. Ons gaan nie meer die toets oor volume skryf nie. OK. Maar ja, volume is dan tot die mag 3. Omtrek en oppervlakte. Wat jy met herlei? Ja, ons gaan nou sommetjie doen oor herleiding ook, so ons move, want die klok gaan lui, want ons registerperiode ook nog. Ok, reghoek. Reghoek so formule, julle favorite, lengte mal breedte. So dit gaan wees 5 cm mal 12 cm. En dit geef my 60 vierkante cm, want sien jy, daar is 'n cm wat mal met nog 'n cm. Verstaan julle almal? OK. Ek gaan nou teruggaan na die driehoek toe. Ek wil net gaan na die sirkel toe gaan. Ons doen eers die sirkel.
Kijk, daar is die cirkel. Wat het ek vir jou gegee, die deursnee of die radius? Radius. Kan julle onthou wat die formule vir die cirkels oppervlakte? Pi r kwadraat. Okay. Omtrek van die cirkel 2 pi r. Oppervlakte van die cirkel pi r kwadraat. Sê julle onthou? Omtrek is die 2 voor, oppervlakte is die 2 bo in die lig. Right. So ons gaan net sê pi is 3,14 mal met die radius wat 4 meter is kwadraat. So dis ons nou eintlik 3,14 mal met 16, dan kry jy 50,24 en sien jy daar is die meter wat gekwadreer word. Meter mal meter, meter tot die mag 2. Die rede voor enige een van julle vra hoekom hy nie 'n 3 het nie, al is daar nog iets waarmee hy mal. Onthou daai 3,14 is nie 'n eenheid nie. Ons noem het, hy is een constante, hy is net een getal, hy het nie een meter of een centimeter of iets by nie. Het is net 3,14. So daar is net 4 meter en 4 meter wat een meter het. Is julle reg? Verstaan julle? Amal? Nee? Oké, okay. Laaste figuurtjie is die driehoek. My persoonlijke opinie, denk ek die driehoek is die triekieste om te verstaan, maar kom ons kyk, ons gaan vinnig daar omgaan. Nou julle sal onthou, ek het vir jou neergeskryf, die formule van die driehoekse oppervlakte is half basis maal loodrechte hoogte. Luister gaan mooi vir my. Daai woord loodrechte hoogte sê, jy moet twee sye of lyne in die driehoek vat, wat 'n 90 grade hoek met mekaar maak. Dis die twee goed wat jy daarin vervang. Daar moet 'n 90 grade hoek tussen hulle wees. Verstaan julle almal dit? Die rede daarvoor is, as jy byvoorbeeld gaan dink aan 'n reghoek, 'n reghoek se oppervlakte meet ons, werk ons uit met lengte maal breedte. En as ons die reghoek in die helfte sny, dan is hy 'n driehoek, né? Dit is waar die half vandaan kom. Maar kan jy nou sien, daar is ons 'n lengte en 'n breedte en 'n skynsy. So hoe sal mens weet watter twee sye om te gebruik, want ons drie sye moet net twee gebruik. Dis die twee sye wat 'n 90 grade hoek met mekaar maak. Dis hoe jy weet watter twee sye jy gaan gebruik om die driehoekse oppervlakte uit te werk. Maak dit sin? Ok, so, as jy kyk in die eerste driehoek, 6 meter, 10 meter en 18 meter, wat twee sye is 90 grade op mekaar? Die 6 en die 10. So ek gaan sê 'n half mal 6 mal 10 en dit geef my 30. Jy kyk nie eers na die 18 meter nie, hy doen niks nie, jy gebruik die, as jy omtrek wou bereken het, yes, fine, dan plus jy die 3 sye. Maar oppervlakte is net 'n half mal die twee sye wat 90 grade op mekaar is. Julle reg? Die volgende driehoek, die een sy is 6, die ander sy is 7, die ander sy is 6. Sien jy, daar is nie van hierdie hoeke wat 90 grade is nie. Nie een van die driehoeke is 90 grade nie. Maar dan moet ons vir jou so'n stippe lijntjie gee. En dan moet altyd 'n loodregte lijn gegee word. Jy kan hom nie uitdink nie, hy moet iewers daar wees. So sien jy, daar is 'n stippe lijntjie wat 'n 90 grade hoekie wys. So die twee goed wat ons gaan invervang by hom is 7 en 5. 5 is nie eers 'n sy nie, dit maak nie saak nie. Die loodregte hoogte is as hierdie sy onder is wat 7 is. Hoe hoog is jou driehoek? Reguit op. Dis wat loodregte hoogte beteken. So dit gaan wees 'n half maal 5 maal 7 en dit gee vir my 17 en 'n half vierkante meter. Is julle reg? Laaste enetjie, kyk gou wat hier gebeur. Ons het in lockdown so ene ook gedoen. So hier is 6 cm, 'n 3 cm en 'n 5 cm. Daar is die 90 grade hoeke daar binnen nie. Ek het ook nie so stippe lijntjie in die middel nie, maar as ek die driehoek op daai sy neersit, is die loodregte hoogte hoe hoog hy is van daai sy af tot by sy hoogste punt. So met ander woorde, as ek hierdie driehoek in 'n pyp moes druk,
En hy moet op hy sykie wat 3 is deurgaan. Hoe hoog moet die pyp wees? Verstaan julle? So wat is die loodregte hoogte dan nou daar? 4. Dis daai stippelyntjie wat daar gegee is. Dis hoe hoog jou driehoek is. Hy is 4 cm. Okay, so hy is nie eers in die driehoek. So die twee goed wat jy gaan invervang is 1/2 maal 3 maal 4 cm. Dit geef my 'n antwoord van 6 vierkante cm. En nou die heel laaste ding is herleidings. Dis as jy van millimeter na centimeter na meter en na kilometer toe wil gaan. Jy kan vir my daai ene neerskryf, millimeter, centimeter, meter, kilometer, en dan maak jy so hasie sprong, van millimeter na centimeter is 10, van centimeter na meter is 100, van meter na kilometer is 1000. As die klok nou lui, dan sit jy totdat dit klaar is, ok? Dink gou aan die brug wat Potch toe gaan. Weet julle wat se brug ek van praat? As jy uit die dorp uit ry. Daai brug is 1 kilometer lang. Né? Nee? 1 kilometer. So, daai ding is 'n meter, ag, is 'n kilometer lang. Dink jy, weet jy, as jy nou aan hom dink, weet jy hoe lank is 'n kilometer? Hierdie is 'n meter, van die punt van jou vinger tot by jou skouer. Dink jy daar gaan baie van hierdie spasies daar in pas of dink jy min? Baie, né? Nee? Daar gaan baie, as ons allemaal so staan, gaan al baie mense op die brug staan. Om precies te wees, daar gaan 1000 mense op die brug staan. Want 1000 meter, maak 1 kilometer. Nou die rede hoekom ek het vir jou sê, is jy moet vir my mooi denk, as jy van 'n groot eenheid gaan, 1 kilometer, na 'n kleiner eenheid toe, na meter toe, gaan jy dan maal, of gaan jy dan deel? Jy gaan ons 1 kilometer, maal met 1000, om by 1000 meter uit te kom. Verstaan julle wat ek bedoel? So dis hoe jy weet, as jy van 'n groot eenheid, na 'n klein eenheid toe gaan, dan maal jy. As jy van 'n klein eenheid na 'n groot eenheid toe gaan, dan deel jy. Verstaan julle dit? Jy kan hierdie ding uit jou kop uit gaan leer. As jy 'n vraestel kry, skryf hom klaar neer. Right, so hoe hy werk. As jy 12 meter na sentimeter toe wil vat, dan is dit net een sprongetjie tot by sentimeter, dis 100. Ek gaan van meter na sentimeter, soos van 'n grootte na 'n kleintjie, so ek maal met 100. Nee? So ek sê 12 maal 100, dit geef my 1, 2 met 2 nulle. Dis mos makkelijk. As jy hom na millimeter toe sou vat, so jy gesê maal 100 en maal met 10. So dis eindelijk maal 1, 2, 3 nulle maal 1000. Reg. Baie belangrik nou. As ek vir jou sê, jy 12 vierkante meter, en jy moet hom na vierkante centimeter toe vat, sien jy nou is daar 2 kie. Waar ons by hierdie een net gemaal het met 100. Omdat daar 'n 2 is, gaan jy 2 keer maal met 100. Dis al wat gebeur. So in plaas van net 2 nulle wat jy bysit, gaan jy dit 2 keer doen. So dit gaan 120.000 wees. As daar 'n 3-kie was, dan sou jy 3 keer gemaal het met 100. So jy moet heel eers weet, wat doen jy as jy van watse kant na watse kant toe gaan? Maal jy of deel jy? Jy moet hierdie ding ken, as jy van kilometer na millimeter toe gaan, dan maal jy met 1 miljoen. 1, 2, 3, 4, 5, 6 nulle. As jy van vierkant 1 kilometer, die een met die 2, na vierkant 1 millimeter toe gaan, die een met die 2, dan gaan jy maal met 1 miljoen en nog 1 keer maal met 1 miljoen.
En as dit tot die mag 3 is, gaan jy maal met 'n miljoen en nog 'n keer maal met 'n miljoen en nog 'n keer maal met 'n miljoen. En dis al wat die kwadraat of die derde mag doen. Dit sê vir jou hoeveel keer jy dit gaan doen. OK. Het julle dit? Julle moet mooi en hard leer. En wie sê dat gister jy